Die ontgroeningspraktyke op die Potchefstroom kampus van die Noordwes Universiteit het die afgelope tyd weer opslae in die media gemaak. Ons gesels vandag met die fisiekanselier van die Noordwes Universiteit, Dr. Theuns Eloff. Welkom, Theuns. Hi, dankie. Ons kyk gou na 'n uittreksel uit die video van die dameskoshuis se groet wat tot van die mediaberigte aanleiding gegee het. Blommetjie, gedenk aan my, en sy lyk alweer so mooi. Blommetjie, gedenk aan my, sy is die prim wat ons hart voltooi. Sy hou van Sally Williams, Nougat en Nathaniel. Sy spuit haar duifie aan vir haar vitamien T. Maria, ik was nog altijd daar. Ons vir u, Primaria! Herse! Nou ja, daar het julle dit. Dis wat hulle gedoen het. Theuns, dink jy dit is, die mediaberigte is oordrewe oor die Sieg Heil Nazi-saluut? Nou, dan dink ek enigiemand wat daai insetsing gesien het, sal sê, waaroor gaan dit? Miskien net ter agtergrond, daar's in die spesifieke koshuis en by baie koshuise 'n tradisie dat die eerstejaars binne so 'n week na hulle aangekom het, 'n sogenaamde primgroet. Die hoof van 'n koshuis is 'n primaria. So primgroet moet ontwikkel. Hulle doen dit self, hulle besluit wat sing hulle. Dis 'n liedjie, dis 'n klomp liedjies saamgeflans. Dit is toevallig dat hulle hande vir dat omtrent 'n half sekond op die einde in 'n sekere rigting, en hulle eindig nie eers so nie. So ja, ek dink dis totaal en al gek en heel oordrewe om dit nou op die hele kampus en op die hele universiteit af te smeer.